Ouma Anna het op die stoep gesit en haar hande gevou in haar skoot. Die son sak stadig agter die heuwels en die lig kleur rooi en oranje. Sy het 'n ou storieboek op haar skoot gehad, maar haar oë het na die bos gekyk, diep, donkergroen. Ouma, het klein Elna gesê, en sy het langs haar ouma gaan sit. Elna was 'n klein dogtertjie met 'n bos rooi hare en oë wat so blou was soos die somerlig. Vertel vir my weer van die blou voël van verlore hoop. Ouma Anna het geglim. Weet jy, Elna, daardie storie is baie oud. Baie mense het hom al gehoor en baie mense het daarin geglo. Maar is dit waar, het Elna gevra en sy het haar ouma se hand styf vasgehou. Ouma Anna het 'n diep sug geslaak. Dis 'n storie van hoop, Elna. En soms is dit genoeg om in hoop te glo. Vertel, het Elna gesê en sy het haar ouma se hand nog stywer vasgehou. Ouma Anna het haar storieboek oopgemaak en begin lees.